Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Alles in 'n mens se lewe begin as 'n saadjie. En daar's baie soorte sade. Daar is goeie saad wat jy in jou lewe kan saai, en dan is daar slegte saad. Daar is egter twee dinge wat alle sade in gemeen het. Eerstens, alle sade het tyd nodig om te groei. En tweedens, jy oes wat jy ook al gesaai het. Goed en sleg. Dink gou vir 'n oomblik aan letterlike fisiese saad. Wanneer jy saad in die grond plant, is daar altyd 'n wagtydperk tussen plant en oes. Jy saai in een seisoen en jy oes in 'n ander. Jy plant nie tomatiesaad en pluk 'n uur later 'n tamatie nie. Nee, daar is altyd 'n wagperiode. Dieselfde is waar in ons lewens. Miskien het jy goeie saad gesaai, maar is asof niks verander nie. Dalk in 'n verhouding. Onthou, die oes kom nie dadelik nie. Nee, jy plant eers die saad en dan is daar 'n wagtydperk. So wat doen jy terwyl jy op God wag? Wat doen jy nadat jy saad geplant het tot en met dit gereed is om te oes? Jy hou aan om die soort saad te saai wat jy graag sal wil oes. Prediker 11 vers 6 sê: Saai jou saad in die môre en laat teen die aand jou hand nie rus nie, want jy weet nooit watter een sal geluk nie, hierdie of daardie, en of albei saam goed sal wees nie. Wag jy al lank vir 'n oes in jou lewe? Die oes mag dalk stadig wees om te kom, maar op die regte tyd sal dinge skielik in plek begin val. Hou aan wag, vertrou op God en bly goeie saad saai in jou lewe. God sal die saad laat groei en eendag op die regte tyd sal jy 'n groot oes insamel. Here, help my om goeie saad te saai en om 'n lewe te leef wat U behaag. Gee my die wysheid om op te let op wat ek saai, sodat ek 'n goeie oes kan insamel. In Jesus naam bid ek dit. Amen.